So hartlike goeie welkom in en ommers. Hallo almal. Dit was 'n besige naweek, hoor, so by the way. Ja, ons het nog nie heeltemal gerecover na die Bali-fees met al die geparty en al die gedinge daarso nie, maar ek moet sê dit was ongelooflik vir die van julle wat dit nie kon bywoon nie. Julle het regtig uitgemis. En ons het julle daar gemis vir die wat nie kon kom nie. Ja, dit was so 'n ongelooflike fees geweest. Baie baie lekker geweest. Baie nuwe mense ontmoet, lekker skouers gestuur met baie bekendes. Dit was regtig iets special vir die boeke. Ja, ek dink die mense kruip nogal in 'n ou se hart in en ons sien regtig uit om in hierdie week ook met julle die hoogtepunte te deel. Julle gaan nie weet hierdie Curry Cook-Off gewen het voordat julle die hoogtepunte kyk. Ja, julle moet die hoogtepunte So, kyk as julle sorry. alles sien wat daar gebeur het. Ja, so ons gaan niks reveal nie, so julle moet kyk. Ons sal vir julle laat weet wanneer dit opkom. Ons mik om dit geëdit te kry teen môre aand, maar as dit nie klaar is nie, definitief teen Woensdag aand op die laatste. En dan gaan julle ook sommer dan kyk wie die koekversieringskompetisie gewen het. Dit was fun. Dit was regtig baie fun geweest, baie messy. Was verskriklik messy geweest. Maar dit was interessant. Ja, want wat die mense nie geweet het nie, kyk, dit was mos saam met Leon Ferreira en saam met meneer en mevrou Fokking Fantasties en daar was daar so 'n paar ander belangrike name Deelnemers. ook daar gewees en wat hulle nie geweet het nie, is ons het almal se bokse gejip uit. Ja, daar was so 'n bietjie snacks daarin geweest, maar Leon se was die enigste ene geweest wat alles ingehad het wat daarin moes gewees het, behalwe dit was bitter min. Ek weet nie hoe het hy dit reg gekry om te wen nie, maar hy het. Jy moet nie gesê het hy het gewen nie. O, ekskuus. Okay. Okay, so nou dat Basil gesê het dat Leon Okay, ek het gewen het, punchline. ek weet nie hoe het hy dit reg gekry nie, want hy het gewen basically met 'n brick margarine en hundreds and Ja, thousands. so Leon Dis al is wat hy gehad baie het. goed om 'n koek te versier, so by the way. Ja, so maar ons gaan in elk geval vir julle 'n bietjie wys wat se gemors dit was, want almal het hier op die ou end was so beskermend geweest vir hulle koeke dat hulle het in vuur en vlam ingegaan. Naderhand was dit oorlog geweest. En omdat Basil en meneer Fokkie Fantasties verskriklik kompeterend is, het hulle net absoluut hulle koeke bewaar soos goud. Ja nee, Niemand naby nee, niemand mag aan naby gekom het nie. Dit was nogal hysteries. So ons sien uit om dit met julle te share, so kyk uit. En dan van die os op die jas, dan is daar nog 'n paar ander interessante dinge wat gebeur hierdie week. Ja. So kom ons sit nou hier by Bossa. Onthou, dit is burger special vanaand. Ja, so ons het nog in en om merch wat beskikbaar is. Ons het hierdie oulike PD Cycles cups Baie lekker. en ons is nou bietjie lekker by Bossa, maar ek glo, nou, ek glo dat hot chocolate baie lekkerder gaan proe in hierdie ding as wat dit in 'n normale koppie gaan wees. So ek gaan dit gou-gou oorgooi Ja, en dan ek kry te warm vandag. Ja, Basil kry te warm. So vertel vir die mense, wat het jy gegooi in jou Nee, ek het net Coke. Ek het net Coke. Skoon Coke. Skoon Coke. Ja, Niks skoon vuil nie. Nie 'n vuil Coke nie, maar 'n skoon Coke. Skoon En Coke. nou moet ek hierdie warm drank. Ja, ek weet nie hoe gaan jy dit. Jy moet maar net gooi. Wat is Nee, jy moet hom net gooi. Soos dit? Wat het jy dit? Shaken or stirred hou dit? Go for One, it. two, Three, go. go. Oh, dit werk! Okay, dit Dis het hy. gewerk. Nie Alright. druppel gemors nie. Wat sê? Kyk, so daar's So my lekker. cheers, daar sy, daar sy. Dis hy. Okay. Alright. Wat verskriklik belangrik is vir die week. Okay. Julle gaan sien daar gaan die montage wees vir die Baliefees. Dat julle nou kan sien wat het alles daar gebeur, net laat ons hom mooi kan afeindig. So daar's baie footage wat op pad is met dit. Dit gaan baie baie awesome wees. Ja, ekskuus, ons kon nie so baie lives gedoen het nie, want die opvangs was 'n bietjie swak aan daai kant. Maar ek dink is beter, want nou kan ons alles mooi saam sit vir julle om te kyk. So daai gaan definitief opkom. Wat verskriklik belangrik is, is die Saterdag. Onthou die darts. Die darts is hier so by Bossa. Die 7de Maart. 7de nie vergeet Maart. nie. Daar is nog plekke beskikbaar, baie min. So julle gaan nie lank kan vat met dit nie. Maar hierdie hele plek gaan gepak word. So die Knockouts gaan daar agter wees, main stage hier voor gaan ongelooflik wees. En jy hoef nie 'n vrou te wees. Jy hoef nie 'n Soos vrou wat te ek wees nie. verstaan, As jy moet net kan wiskunde doen. Ja, Jy moet kan tel. So ek gaan nie kan deelneem nie. Kan jy jou calculator bring? Calculator, dan sê ek fine. So jy hoef nie 'n vrou te wees nie. Wat se ouderdomme? Weet jy van wat se Ons ouderdom? gaan juniors hê wat daar gaan speel, maar dit gaan meestal eintlik wees op die nie die knockout fases nie. Dit gaan meer die op die quarterfinals en daai gaan ons net gou-gou vir hulle kans gee. Maar ouderdom gewys, as jy voel jy wil speel, dan kan jy kom jol. Ja, kom neem aan, kom wat Neem deel. skryf in, kom neem deel. Hoe laat begin hulle Saterdag? Saterdagoggend 8uur moet jy hier wees, 8:30 vir registrasie. Direk daarna dan gaan ons begin met knockouts hier agter binne in Boshoff. So 8uur moet julle hierso wees Saterdagoggend. Verskriklik belangrik. Ja. Yes. En dan ook Woensdag gaan ook lekker platters hê vir die wat belangstel. Platters, drank, alles gaan daarso wees. En dan wat ook verskriklik belangrik is, op dieselfde dag, Vir die mense wat meer outdoors mense is. hier's Vir 'n 'n fliek. hier's 'n muggie hierso. Daar is 'n- Anyways, Hy's nuuskierig. Ja. Vir die mense wat wil bietjie meer outdoor, Daarso, PD Cycles. PD Cycles. Hierdie Mpumalanga XCO, so as jy lus is vir iets wat bietjie meer aksie het, gaan maak by hulle 'n draai. Ek dink hulle begin ook hier van 7:00 die oggend af begin hulle afskop. Ja. Ek het die baan gaan ry so rukkie terug saam met Lawrence en dit was fun geweest. So kyk, ek sê nie dit gaan 'n pushover wees nie, hoor. Jy gaan moet seriously kan ry. Dit is nie sommer net van 'n baan nie. Dis nie, ja, jy gaan moet weet wat jy doen. Maar dis family friendly. Jy kan gooi. Ek dink wat baie baie goed is vir my, en ek dink omdat jy nou die baan gery het, sal jy dalk 'n bietjie meer detail kan gee. Wat oulik is met die layout van die baan, is dit is so gebou vir jou fietsryers dat jou beginner, intermediate en advanced level features is daar. So met ander woorde, dit maak nie regtig saak as jy nog klein is en jy net begin en jong, of jy al intermediate is of jy nou pro is en jy wil nou deelneem aan die Open en jy wil plaas, jy weet. Dan die baan het maak voorsiening vir almal. Kyk, ek sal vir jou So, dis sê, Lawrence en regtig Virginia het ongelooflik. soveel effort daarin gesit om daai baan is immaculate. Ek meen, dit is so mooi. Jy kom nie eens agter dat jy actually in Trichardt is nie. Daar's watervalletjies en daar's brûe en dit is so lekker om net daar buitekant te wees. Dit is amazing wat hulle gedoen het. So julle moet daar, dit gaan amazing wees. So gaan check daai ook uit. Ja, so selfs al wil jy net kom vir die spanfees en bietjie die outdoors geniet, jy hoef nie noodwendig op jou fiets te klim en te ry nie. Maar dit is ongelooflik mooi Baie daar. lekker wees. Daar is ook, ek dink hulle bied ook slushies en drinks en bietjie ligte kossies daar so vir deur die dag. So Die hulle gaan slushies is vrek lekker. Al die koffie. Check uit die mango. Is dit mango? Dis mango. Mango is ja, lekker. Dis baie baie lekker. So daar's twee groot. So nou het ons iets vir mense wat indoor en outdoor is. So regtig, julle kan kies. So julle kan lekker by Bossa Secunda 'n draai kom maak en bietjie kom darts kyk en speel hier so live. Of julle kan, as julle lus is vir iets bietjie meer outdoor, gaan maak 'n draai by Paddy Cycles in Terranova Trichardt, nee, ja, Terranova Trichardt. Trichardt. Dis daar naby Crawdaddies. Yes, dit is in daai omgewing. Ja. So as jy kyk na ons vorige post, ons het die pin location ook vir julle opgesit. Dis ongelooflik lekker daar so. So daar's regtig iets vir almal op die 7de Maart. Dit gaan lekker wees. So ja, en dan ek dink net van ons kant af, laaste keer die montage van die Baliefees. Kyk, ek wil net gou-gou van hierdie geleentheid gebruik maak net om vir almal dankie te sê vir 'n ongelooflike fees. Dit was so lekker geweest om saam met julle tyd te spandeer. Ek sien Liefie is nou op hierso. Liefie, jy was 'n bok vir sports geweest. Ek weet jy het baie hard gewerk daarso. Ek wil net weet vir hoeveel mense jy R50 kaartjies gegee het. Hoeveel mense het R50 kaartjies by jou gekry? So nee, ag, dit was ongelooflik lekker. Julle het almal so diep in ons harte ingekry. Baie. Ons sien absoluut uit om die montage te Ja, deel. so vir almal van julle, Philip, Fanta, Judith, Almal van julle, dit was regtig 'n ongelooflike fees gewees. Dit was baie, baie lekker. Van die Bali Beauty saam met 'n Frikkie De Jager. De Jager, dit was amazing, dit was baie lekker. Tot die Vrydag aand met ou Kwagga wat daar so was met die wynproe, net so lekker. En toe Saterdag was dit net 'n bol van geweest. Dit was ongelooflik. Van die begin tot die einde was dit vol. So Baie lekker, baie lekker. So baie dankie julle. Baie geniet, was amazing geweest. Baie, baie dankie. Ja, so ons sien julle binnekort in die week weer. Ek dink net ek gaan 'n gat in my kussing slaap, want ek het nog nie klaar in Bietjie slaap sleep ingekom. deprived. Ons het baie min slaap gekry die laaste week en veral die naweek tussen deur al die dinge. Ek dink daar was 'n paar aande gewees wat ons hierso so 5 uur die oggend in die bed geklim het met editing en alles, maar weet jy wat, ons love dit. Dit was so lekker geweest. Baie, baie lekker. Ons sal dit enige tyd weer doen. So as daar enigiemand daar buitekant is wat ook feeste het of so, Julle moet kan ons nie nou bel nie. Julle kan my bel. Dis okay. Okay, julle kan nie Lena bel. Jy kan vir my bel. Oor die besigheid mis nie. So regtig, as julle wil hê ons moet build-ups vir julle doen en participate en bietjie MC en bietjie dit lewendig maak vir julle, julle is welkom om uit te reik. Ons love it. Ons hou daarvan om te connect met mense en ons hou van stories vertel. So Ek sê baie, ek was nogal redelik bietjie op my hoede gewees, al was Helena saam met my in die span gewees met die koekversiering. Ek was 'n bietjie angstig geweest daaroor, want ons baie jonk was, het ons ook so tipe ding gedoen en kom ek sê vir jou, peanut butter in jou oor is nie baie lekker nie. So ek was so klein bietjie angstig oor wat sy gaan en jy het wragtig, jy het my gesmeer met versiersuiker. Jy het my eerste gesmeer. Nee, jy het my gesmeer. Ja, maar jy het my eerste gesmeer. Dit tel nie. Dit tel baie, want ek nie mag opkom vir myself. Moet jy opgekom vir jouself. Ja, want ek het gedefend. Offensively. Jou beste Dis nie hoe ek dit defense kan is onthou nie. offense. Ek gaan moet gaan kyk na die footage, want ek het dit bietjie anders. White Fang Eagle. Wat White Fang. is wax on, wax Wax off. on, wax off. Okay, so ja. Wag, by the way, het julle die nuwe karate movie gesien? Die nuutste Karate Kid. Ja, Dit is ek kan net nie vrek die naam. cool. Dit is baie Ek nice. dink nou daarom met die wax on, wax off en die hele koek versier ding het my Ja, dit was amper aan nogal 'n dit lekker ding gedink. geweest. En best defense is offense. So, ja, by the way, so as julle nog nie die nuutste Karate Kid gekyk het nie, gaan kyk dit, dis regtig super cool. Jy weet, die nuutste ene is al eintlik vrek oud. Hy het laas jaar uitgekom. Exactly. Ja, hy het Bietjie laas agter jaar my. uitgekom. Maar ek bly onder 'n klip. Ja. Het jy dit nie geweet nie? Die wêreld gaan vergaan om my, want ek kyk nie nuus nie en ek lees nie koerant nie. So Maar ek dit maak was staat op die mense wat dit kyk om vir my te om sê vir die ons wêreld in te gaan lig. vergaan. So yes. So gaan kyk daai movie, daar's en maar gaan kyk dit tot aan die einde, want daar's 'n cool deel aan die einde waar hulle vertel van wat het hulle Ek kan nie onthou nie. van wax on, wax off het hulle verander, want Johnny kom toe en hy sê maar hy het hierdie cool idee vir Daniel. Hulle moet 'n pizza O, pizza. 'n pizza winkel begin. Pizza winkel. Die Miyagi Do pizza Maar winkel. Anchovies on, anchovies off. Dit was 'n nice fliek geweest. Maar kyk tot die einde toe, Kyk, ja. dit is brilliant. Dit bring regtig generasies by mekaar. So dis nou maar net ietsie daar tussendeur vir die wat wil kyk, hierdie live regtig wil kyk tot die einde. Maar van ons kant af, hier's 'n baie besige tyd wat ook nou voor lê. Hier's baie goeders wat nou op pad is. Ons is verskriklik excited daaroor. So onthou nou. PD Cycles hierdie Saterdag. Die XCO. Mpumalanga XCO. Ook Baie by the way, lekker. XCO is die X, né, staan vir cross, C is country. So dis die cross country Cross country. open. Ek het gewonder Dis waar hoe kom die hulle dit. XCO vandaan Okay, kom. so Ek het dit ook nie geweet nie, so want ek leer het dit die elke hele tyd dag verkeerd iets nuuts. gespel op die posts. Sê Virginia vir my, jy spel dit verkeerd. Dit is waarvoor dit staan. So nou onthou ek. Okay, Dankie, so Virginia. PDC Cycles se XCO Saterdag, onthou daai ene. Ja. Onthou die Bossa Highveld Darts Championship hier Ook by die Bossa Saterdag. Saterdag. Gaan baie, baie lekker wees. So jy kan gaan fietsry en dan kan jy terugkom en 'n plek by Bossa Jy kom kan, eet. jy So kan daar is jou en hele 'n dag. lekker ding geniet. So Saterdag is julle vol geboek. Baie lekker, dit gaan baie, baie awesome wees. So onthou dit. En dan Onthou die Bali montage as jy wil weet wie die curry koning is van Bali. Ek sê niks. So ja, onthou dit en dan weer eens van ons kant af, gee vir ons 'n likeie. Het jy geweet? Daar's mense wat ons gebel het van die Laagveld af, wat wil hê ons moet bietjie daar by die Laagveld gaan kyk. Ja, so ons gaan dit nou binnekort reël. In die Laagveld. Yes. Nie hoof, Laagveld. Daai cool ouens met die leer. Yes. Ja, ons Yes, dis cool. Hulle is baie cool Baie mense. lekker. So ons gaan binnekort by hulle ook 'n draaitjie maak. So kyk uit. En dan so ons net, is ons slaap in ek hom. gaan nie te veel sê nie. Maar ek is nou baie trots geweest, want Saterdag het ons met ons eie in en om voorskote kos gekook. Ons is baie trots op. So mooi Dis ook geweest. merch wat Ook bestelbaar merch. is. Ons merch raak net groter. So as julle in en om voorskote of in en om koffie wil hê, julle kan ons WhatsApp. O ja, Julle ons kan wil bestel. gepraat nou aangesien En ons nou hierdie wat is chat ook daaroor. beskikbaar. Ja, Ek weet nie wat dit daar is kos nie, wat. maar daar's 'n baie mooi teksversie ook op. So dis baie inspirational van PD Site. Ja. En dan ook wil ons ook baie dankie sê vir Slingervel. Vir ons Wildman, cool hemde. vir ons cool hemde. Check hoe so cool lyk hulle het hierdie. ons cool hemde gedoen. So Nee? nogmaals dankie. Lyk Ons het baie vergeet lekker. van Baie dankie julle. Baie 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 dankie. Yes. En dan wil ek gou-gou vir die span hierso van Sekunda, ekskuus, Sekunda Superspar wil ek ook baie dankie sê vir die goedjies wat julle ons mee gehelp het, die ingredients vir die curry cook-off. So ons wil baie dankie sê. Ooh, hy gaan my slaan. Maar ek gaan wil jou dankie slaan. sê vir Jannie. O, Jannie. Jannie haat dit om te hoor. Maar ons wil dankie sê vir Jannie. Gaan Jannie gefire word? Nee. Dankie dat hy goed geniet Asseblief. werk. Ons wil dankie sê vir Jannie en die span daarso As hy en gefire vir word, is dit jou skuld. Nee, hy sal nie. Dis Jannie. So ons wil dankie sê vir Jannie, vir Gerard, vir Renier, vir Neil Wat bygedra wat bygedra het. Neil het ook my baie gehelp. So vir die eienaar van daarso en vir Jannie, hulle baie baie dankie. Dit was amazing Vir die geweest. bydrae vir die bestanddele vir Ons die waardeer dit. Ons gaan hulle ook daar opsit. So en dan vir al die ouens op buitekant. Laat weet ons as ons 'n draai moet maak by julle. Ons like stories. Ons hou daarvan om die mense se besighede te wys en altyd te vertel waar dit eintlik vandaan kom. So reik bietjie uit na ons toe. Ons is daar om julle stories te hoor. Ons like dit baie. En dan ja, En hierdie hot chocolate en hierdie vleis is prima. So maak 'n draai by PD Cycles en kry so enetjie vir jou. Dit is Ek moet sê, ek weet nie of ek dit nou mag sê nie, maar dit was eintlik lekker geweest om in Belfort te wees, want vir die eerste keer kon ons actually nie 'n issue gehad het om te shower nie. Ja, want ons het vir 3 Frakke weke nie. sonder. 3 Dit was weke vir 3 sonder weke water was hier ons so in baie Sekunda. happy as ons elke dag net een dag water gehad het. Jeepers. Ja, en toe strike almal en toe kom die water weer terug. Ek meen, 'n ou moet En was, toe is papa. ons in Belfort, toe die water terug is. Ja, maar dit was baie lekker om daar te wees. Dit was baie O ja, lekker. en dankie vir Anita. Vir die beautiful gastehuis. Amazing gastehuis, baie lekker geweest. Baie baie dankie vir julle gasvryheid. Soos Rustic Rock. Nee, is nie Rustic Rock. Nee, maar dit was baie baie lekker en dit was nie eens so ver uit Dit was geweest nie. baie baie stunning. So 10 minute buite Belfort is hierdie beautiful oasis met hierdie stunning perd wat daar rondhang. En die dam wat daar en so 'n dam is. en hierdie Baie mooi. rustic, beautiful, beautiful guest Baie house. dankie, Anita, ons waardeer dit. Is ongelooflik. waardeer, ja. En dan vir al die gaskunstenaars wat ook al was en lekker, dit was so lekker geweest om saam met julle tyd te spandeer. Dit was Ja, julle is verskriklik almal lekker. super cool mense. Ons Super is bly cool. dat ons julle kon ontmoet. Van Koet Band, awesome. Just Yes, ek het nog Jones. nooit in my lewe gehoor 'n ou sing AC/DC soos Johnny nie, hoor. Goeie vrek, dit was amazing. So baie dankie vir julle. Gerard Stein, baie baie dankie. Ou Just James, ag dankie dat jy ons uitgehelp het Met die met die gitaar. gitaar vir Leonay. Dit Baie was baie dankie ons het dit daarvoor. baie waardeer. Jaco Sekolbos, Andre G, almal van julle, dit was so lekker geweest om tyd saam met En julle Vat te spandeer. Vas ook. Vat Vas, So, baie baie ja, dankie. ja. Dit was nou regtig lekker. Leon Ferreira wat dit klaar gemaak het op Sondag ook. Was baie Was spesiaal. baie special geweest. Leon het 'n hart van goud en hy het so amazing testimony. So gaan check dit uit op ons channel, sy testimony is ook daarso. Maar vir almal van julle baie baie dankie dat julle dit so amazing fees gemaak het. En vir julle wat nie daar was nie, shame. Shame. Maar jy het mos laas keer gesê shame. Shame. Jy het vet pret gemis, dis. Maar toe maar julle kan dit volgende jaar reg. Ja. Mens leer uit jou foute uit. So julle, van ons kant af. Cheers. Cheers, geniet hom. Onthou Bossa hierso Saterdag, al die goedjies wat gebeur. En die burger special nou. Dis nou. Hier mense eet burgers laat die spoeg span. Ja, ons So julle moet 'n draai hier kom maak. So, Klaas Burgers. So daar vat tyd. Ons praat later. Cheers vir eers. Wees mooi, wees sterk. Sien julle later. Toodles.